Goeienaand julle. Welkom bij die tweede les van Pinkster 2020. Hier in lockdown. Wie het gedink ons gaan Pinkster in lockdown vier, hè? Maar, ek wil graag vir julle vra, wie kan onthou, wat was dag die eerste lesse thema gewees? Kan julle onthou? Die eerste lesse thema was, God het gesê, ons koning kom. Sê dit saam met my. God het gesê, ons koning kom! Ons koning kom! En die koning was die beste koning ooit. Ja, wie van julle weet, wat was die vers gewees? Die vers was gewees, Jesaja 42 vers 9, dat alles wat ek gesê het net so gebeur. Alles wat God gesê het net so gebeur. En nou kondig ek nieuwe dinge aan. Voordat dit gebeur het, vertel ek dit reeds aan julle. Nieuwe dinge gaan gebeur en hy vertel het reeds ver voor Jesus' geboorte. Het God al gesê, hier kom een nieuwe koning, die beste koning ooit. Kan ek jou Superman, Batman, Iron Man, Spider-Man wees? Ek sal jou oppas in die donker, vir jou een hero wees. Kan ek jou Superman, Batman, Iron Man, Spider-Man wees? Ek sal die wereld vir jou aanvaar, vir jou een hero wees. Ai! Ons het gister gehoor in die les, dat Maria en Josef was baie opgewonde oor hierdie nieuwe babietjie wat kom. Want die engel het vir hulle al twee kom sê in een boodskap, eers vir Maria, dat jy gaan een kindjie kry en hy gaan die koning van konings wees. En toe het die engel vir Josef ook gaan sê, moenie bang wees nie, hierdie babietjie is een speciale baba van God af. So hier is Maria en Josef op pad, van Nazareth af na Bethlehem. Hoekom Bethlehem? Bethlehem het God al voorheen gesê, die koning, die beste koning ooit, gaan in Bethlehem gebore word. En dit is die stad van David. Hoekom die stad van David? Want dit was waar David koning was. En uit Davidse stam uit, sal daar een nieuwe koning kom, soos God beloof het. So hierso stap Maria en Josef, en Maria is op die donkie en hulle is op pad na Bethlehem toe. En by Bethlehem kom hulle aan en hulle kom achter. Oh, daar is nie plek vir hulle nie. Geen plek. Waar kry hulle plek? Hulle kry plek in 'n stal. Dis die enigste plek waar hulle kon plek kry. En julle, hoekom is hulle so van Bethlehem na van Nazareth na Bethlehem toe gegaan het? Want koning Herodes het gesê dat elke persoon moet teruggaan na sy geboortedorp toe en daar op 'n register aangeteken word. So dis ook hulle en dit is ook so dat God se beloftes uitgevoer sal word. Kom ons hoor gou-gou by Herodes, wat het hy gedink oor hierdie nuwe koning wat kom? Goeie kykers, moet hulle praat oor die baba. Gaan doen asjeblief my een keer op onderzoek ouwer en sê vir my precies wat die baba is, want ek wil ook vir my geskenkie neem. Daar is geen ander koning baba ek nie. Daar was in die tyd skaapwagters gewees en hulle het gehoor van die nuwe koning wat in Bethlehem gebore gaan word. Hoe het hulle gehoor? Ja, julle het reg geraai. Dit was ook 'n engel. God se engele was die beste boodskappers ooit. God het altyd engele gebruik om sy goeie boodskap aan mense te bring. En die goeie boodskap het die engel aan die skaapwagters gebring. Gaan na Bethlehem toe. En daar sal julle koning, wat nog 'n babietjie is, in doeke toegedraai, in 'n stal vind. En hulle het dadelik gegaan. Hulle het gedink, op pad na die stal toe,
Die prentjie wat die skaapwagter in sy kop gehad het van 'n koning, is iemand wat op 'n stoel gaan regeer en hulle van die Romeine gaan kom verlos. Maar dit was nie die prentjie wat God in sy kop gehad het nie. Nee, dit was nie God se plan gewees nie. So, daar was skaapwagters en hulle het gedink, kom ons gaan kyk na hierdie koning wat op pad is. En dan was daar sterrekijkers. En die sterrekijkers het van ver af gesien, hier is 'n spesiale ster. En hulle het gehoor by koning Herodes, hulle moet gaan inspeksie doen. Hulle moet gaan kyk waar is die koning en terugkom na Herodes toe. En vir Herodes kom sê waar die koning is, sodat hy ook kan gaan om vir hierdie koning geskenke te gaan bring. Maar dit was nie Herodes se plan nie. Herodes wou die koning keer. Hy wou keer dat daai koning koning moes word. So, hulle het gegaan en hulle het gesoek en hulle het die ster gevolg tot in Bethlehem, tot bo die stal. En hulle het vir hom gaan geskenke bring. Nou julle, almal het gedink, hierdie koning gaan 'n kroon op sy kop hê en hy gaan 'n sterk, sterk man wees. Maar toe hulle by die stal aankom, wie sou koning word? Die babietjie waarvan hulle gepraat het, was koning Jesus. Koning Jesus sou die beste koning ooit wees. Toe die sterrekijkers nie terugkom na Herodes toe nie, want die engel het vir hulle kom vertel, wat 'n ander roete, moenie teruggaan nie. Toe het koning Herodes baie kwaad geraak, want sy plan werk nie uit nie. Hy roep toe al sy soldate en sê, gaan na Bethlehem toe en maak alle 2-jarige seentjies dood, want hy wou gekeer het dat daai babietjie koning moes word. En dis ook hy gesê, keer die koning, keer die koning. Hy wou keer dat daai koning koning word. Maar julle, wat sê God? God sê, ons koning kom. Ons koning kom. En Maria en Josef het geweet dat hulle kan na God luister en God het vir hulle mooi gesê, pak op in die middel van die aand en gaan na Egipte toe en gaan wag daar totdat ek vir julle sê waarheen om te gaan. Julle, God het 'n plan gehad en sy plan het gesê, niemand kan die koms van die koning Jesus keer nie. Niemand kan die koms van koning Jesus keer nie. Nie eers Herodes nie. Wie dink julle het al hierdie bose planne uitgedink? Satan, hy het, die duivel het vir Herodes al hierdie bose planne in sy gedagtes kom insit, om seentjies dood te maak, om die koning te gaan vind en om die koning te keer dat hy koning. Ja, die duivel is agter hierdie bose planne gewees. Nou julle, kom ons speel 'n speletjie en ons kyk na wat se plan werk die beste. Julle, ons gaan nou 'n speletjie speel. Jy het net 2 mense nodig vir hierdie speletjie. So nooi vir ouma, oupa, oom, tannie, boetie, sissie, enige iemand. En dan kom speel hierdie speletjie saam met julle. Nou ek het vanoggend die voorreg om vir Spider-Man saam met my te hê en sy gaan vir my kon help om hierdie speletjie vir julle te verduidelik. So ek gaan op Spider-Man se rug 'n prentjie teken en sy moet probeer raai om die prentjie so naas moontlik aan my prentjie te kry. So ons gaan begin.
Dan zei, baie dankie. Soos julle kan sien, lyk hierdie prentjies amper glad nie dieselfde nie. Ek het 'n koning in 'n kasteel geteken en sy het 'n huisie met trappies en wolkies geteken. Nou, net so het koning Herodes 'n plan gehad. Maar hy was nie ingeskakel by God se plan nie. En God se plan is die beste plan. Herodes wil keer dat die koning kom. Maar God sê, niemand kan keer dat koning Jesus gaan kom nie. Julle, so ons het nou gesien dat Herodes se planne het nie uitgewerk nie, omdat die duivel al hierdie bose planne in sy kop gesit het, net soos daai twee prentjies glad nie ooreengestem het nie. God se prentjie was die beste prentjie en Herodes se prentjie het nie naby God se prentjie gekom nie. Nou, hoekom? Want Herodes het gesê hy wil keer die koning. Keer die koning. En wat sê God? God sê, niemand kan die koms van koning Jesus keer nie. Niemand, nie eers die duivel nie. Want God het geweet, hy het groot planne vir ons. En hy gaan koning Jesus gebruik. Nou julle, Maria en Josef was veilig in Egypte. Daar waar hulle die babietjie veilig kon hou. En hulle het gehoor dat Herodes nou dood is. Julle, hulle was so gelukkig gewees. Maar nou het God vir hulle nuwe planne. God gaan vir hulle 'n nuwe plek gee waartoe hulle nou kan gaan. Kom ons luister, wat sê Jesaja oor hierdie babietjie, koning Jesus? Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die heerser wees met die koninklike titels. Wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, Vredevors. Julle, Jesaja 9 vers 5 sê vir ons dat God se plan was dat Jesus koning sou wees, maar meer as dit, hy is die wonderlike raadsman. Hy is die magtige God. Hy is die ewige Vader en hy is ons vredevors. Kom ons speel 'n speletjie. Julle, ons gaan nou nog 'n speletjie speel. Vir hierdie speletjie het ek 6 prentjies waarvan 2 dieselfde is. Nou as mamma en papa vir Irinke 'n mail stuur, kan ek dit vir julle met liefde stuur, dan kan julle saam speel. En al wat jy nodig het is 2 mense en hierdie prentjies. Op die mail is daar meer as 6 prentjies. Jy kan die speletjie 'n bietjie moeiliker maak. Maar vir hierdie doeleindes gaan ek Spider-Man vra om vir my te kan help. Ons gaan kyk of sy 2 van dieselfde prentjies kan omdraai. As dit nie dieselfde is, moet sy terugdraai en weer terugplak. En dan is dit my beurt. Jesaja 9 vers 5. Magtige God. So, die 2 is nie maatjies nie. Nou is dit my beurt. Gaan julle saam kan onthou waar sy die verskillende prentjies afgehaal het? Nou help vir my. Jesaja 9 vers 5. Spider-Man het dit ook gehad. Was dit die ene? Of was dit daai ene? Was dit die ene? Nee, ek dink nie so nie. Daai ene dalk. Ja, ek het 'n paar. Nou is dit weer haar beurt. Wonderbare raadsman. Wonderbare raadsman. Sy het 'n paar. Nou is dit my beurt. Magtige God. Magtige God.
Nou, wat sê, waar kom al hierdie goed vandaan? Jesaja 9 vers 5 sê, Jesus as koning is magtige God. En hy is wonderbare raadsman. Gaan lees in Jesaja 9 vers 5. Daar is ons 'n klomp name van Jesus. Hy is ons vredevors. Hy is ons ewige vader. Hy is 'n magtige God. Voor Jesus se geboorte het God 'n groot plan gehad. En hy het geweet die beste koning gaan koning Jesus wees. Hy het geweet, hy het dit al aan die profete Jesaja en Micha en vir die ander mense laat weet dat Jesus 'n groot koning op pad en hy gaan die beste koning ooit wees. So julle kom ons bid en ons sê dankie dat God se plan die beste plan in ons lewens is en dat dit wat God sê gaan gebeur, gebeur. So kom ons bid saam. Papa God, baie baie dankie dat U Jesus aarde toe gestuur het. En Here, dankie dat ons weet dat die duivel met al sy planne kan kom, maar U plan is die beste plan en dit sal gebeur. Al kom die duivel met al sy leuns en al sy dinge om ons te probeer hartseer maak en ons te probeer kwaad maak. Here, dankie dat U vir ons gesê het Jesus is die beste koning en dat hy koning oor ons lewens is. Dankie vir Jesus. Amen. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? Alle eer wil ek bring. As die weg en die waarheid, daar is niemand soos hy. Say hi.